Welkom by SER, die show waar alles gaan oor hoe jy sing. Ons begin met 'n kykie terug na wat alles verlede jaar gebeur het en ons eerste stop, Pikke se Vergeet My Nie, wat tans die kroon dra as Dames Nationals wenner. Toe ons Nationals gewen het, was dit soos die awesomeste ervaring ooit. Want almal het soveel gehoop daarvoor, veral na die vorige jaar wat ons dit net gemis het. Die kampus se reaksie was redelik positief. Ek bedoel, dis die eerste keer wat 'n Pik Dameskoshuis die nasionale SER titel gevat het. So ek dink die hele kampus was baie trots op ons gewees en hulle het ons die hele pad geondersteun en alles. So dit Almal was was baie baie awesome bly. geweest. En die manne wat verlede jaar die kroon by die Reigning Champs gevat het, hier's Heimat van Pikke. Ek moet sê dit was huge. Dit was baie. Dit was seker die grootste gevoel van my hele studenteloopbaan. Ja, dit was vir my 'n baie groot oomblik, want dit is 'n ding waar jy nou jy werk so hard. Ek bedoel, die hele kampus werk om vir Veritas te wen, basies. Daai druk saam met dit is baie belaglik, nê. Nee. Maar is 'n lekker gevoel en is 'n gevoel van hulle het hulle beste gegee, ons het ons beste gegee en dit was ons of hulle en toe het ons net meer gehad en ons het dit gedoen. Wel, dit was baie mixed. Baie mense was, kom ek sê vir jou, happy geweest bloot die feit dat daar iemand anders was wat bietjie kon nationals toe gaan. Ons is bly vir hulle. Ja, hulle het verdien, hulle het hard gewerk en hulle tema was ook heavy treffend. En ek dink dit is ook bietjie cool dat iemand anders 'n kans kry om bietjie nationals toe te gaan en die Pik te verteenwoordig daar. Ek moet sê daar is druk op ons om weer te kan wen, maar so te sê, ons is 'n sterk SER-koshuis. En dit is ook nie hoe ons oefen nie. Ons gaan nie ons kondisioneer onsself en sê ons moet wen nie. Ons gaan op die verhoog met die in ons harte dat ons is die beste. En dan wat ook al gebeur, gebeur, want dit is nie in ons hande. Ek dink die kompetisie is noodwendig 'n slegte ding nie. Ek dink dit is positief. En dis altyd lekker om maar te kompeteer en te sien wat bring jy ander mense en hoe anders almal op die ou einde van die dag is, want almal is tog so verskillend op hulle eie manier en dis nogal cool. Maar mens moet ook pas op dat jy nie te ernstig raak en die fun vergeet van waaroor SER eintlik gaan nie. Dit is lekker om te sing saam met 19 ander mense wat jy ken, daar saam met jou, maar Die kompetisie moet ons motiveer Dit ons dryf jou, om ja, dit dryf jou. Yes, ek gaan nou beter word of ek het nuwer idees of wat ook al. So kompetisie is ook goed, maar mens moet onthou, soos moenie te ernstig raak nie. Soos dis fun, soos chill.